wanneer ons bekeer en ons terugkom na die Vader, is daar wonderlike dinge wat gebeur. En weer eens, die eerste ding wat gebeur het, daar die progressiewe daad van die Vader, was dat die Vader hom gesien het. Tweedens, dat hy innig jammer vir hom gevoel het, intense liefde en verlange. Derdens, hy het gehardloop na hom toe. Die Vader is baie, wil graag sy kinders naby hom hê. Vierdens, hy het om omhels, spreek van versoening. Vyfdens, hy het hom hartlik gesoen, het spreek van intimiteit. Sesdens, sê die Bybel vir ons, dat hy het die beste kleed vir hom aangetrek, wat spreek van koninklikheid en van krag. En dan, nommer 7, hy het 'n ring aan sy hand gesit, of natuurlik sy vingers. U weet, 'n ring, weet jy wat beteken dit? Dit beteken 'n restaurasie van gesag en van autoriteit. 'n ring is nie net sommer 'n mooi dingetjie op die vinger nie, maar in die oudtyd, in die Ou Testament en selfs in die Midde-Ooste vandag, spreek 'n ring van gesag. Byvoorbeeld in die boek van Ester sien ons hoe die koning vir die een man 'n ring aan sy vinger gesit het, en toe hy daai ring op sy vinger gesit het, het hy die gesag van die koning gehad. Hy het in die koning se plek geopereer. Hy het die dinge gedoen wat die koning sou gedoen het, terwyl die koning lekker daar in die paleis sit en druiwe eet, het die diensknegt van die koning verder gegaan. En die diensknegt van die koning het die koning se wil gedoen, asof die koning dit gedoen het. En jy weet, toe hierdie seun terugkom na die Vader toe, het die Vader 'n ring op sy vinger gesit en gesê, van nou af sal jy weer in my naam opereer. Jy sal werk, jy sal dinge doen asof ek die een is wat dit doen. Met my ring op jou vinger sal die hele area weet dat jy is versoen, jy is in goeie stand met jou Vader, en alles wat jy doen, doen jy in die naam van jou Vader. O my vriend, dit is fantasties wat ek hier nou lees. Dan sê die Bybel, 8stens, sit skoene aan sy voete. Nou die skoene aan die voete, die Bybel sê vir ons in Efesiërs hoofstuk 6, dat ons die wapens van die Gees moet opneem, en een van die wapens is die skoene aan jou voete vir die bereidheid vir die evangelie van vrede. So, wanneer die Bybel sê dat ons terugkom na ons Vader toe, een van die eerste dinge wat hy vir ons doen, nommer 8, is hy sit skoene aan u voete. Daardie skoene spreek van die bereidwilligheid en die krag om die evangelie te preek, die evangelie van vrede. My liewe vriend, dis waarom ek met u spreek vandag, want ek is in die huis van my hemelse Vader. Ek is nie in die hemel nie, ek is hier op aarde, in die huis van my Vader. Ek is in 'n goeie stand met my Vader, en hy het 'n paar skoene aan my voete gesit. Vandag is hierdie skoene die internet, of 'n CD wat u ontvang, of as ek op 'n groot platform preek met 40-50.000 Indiërs daar in India, of miskien in Venezuela met duisende siele wat daar voor my staan, of dalk een van die dae daar in Argentinië, of wanneer ek in Uganda is met duisende siele, of daar in Nigeria met 500.000 mense in 'n ander evangeliste diens waar ek 'n kort boodskap gebring het. Daardie platform is my skoene. By die oomblik is dit die internet op wat ek met u meespreek, maar dit is die skoene om die evangelie te preek, en ek wil u aanmoedig, moenie die evangelie vir u self hou nie. Neem die evangelie van Jesus Christus en gee dit aan u vriende. Ek wil net graag hierdie geleentheid gebruik om groete te gee aan ons Suid-Afrikaners, sowel as die boere in Argentinië. Ek het 'n wonderlike verhouding gekweek met iemand daar in Argentinië, in die Patagoniese area in Comodoro Rivadavia, hoe ook al jy daar die woord uitspreek, Rivadavia,
prys die Here vir die boere daar in Argentinië, en mag die Here God, die Almagtige, u ryklik seën. En my verliewe vriende in Suid-Afrika, ek so lief vir u, en ek mis my ouers en my familie. Meeste van my familie is daar in die pragtige land van Suid-Afrika, en ek weet wat u deurgaan, en net gister het ek gelees van die ou tannie, 77 jaar oud, wat so seer gemaak is, en sovoorts, en my hart gaan uit na my broeders en susters, en ons vriende en boere en Afrikaners in Suid-Afrika, en ons bid in Jesus naam, dat die Here vir u toch gereg sal gee. Maar kom ons gaan voort, en ons lees in vers 23, en bring die vetgemaakte kalf, en slag dit, en laat ons eet en vrolik wees. Wanneer die Bybel sê, 'n vetgemaakte kalf, spreek dit oor materiële seëninge. Het spreek oor die materiële, die finansiële seëninge. U weet, die Vader wil nie hê u moet finansiëel gebrek ly nie. Die Vader wil hê u moet genoeg hê. U sien, toe hierdie seun na sy vader toe kom, het die Vader nie gesê, gaan vind daar die ou 20-jarige bok, boerbok, en bring dit vir hom, en die ou bok wat nie eens meer kan bæ sê nie, en wie sy spoeg hier hardloop by sy baard af, en wie sy vleis so taai soos rubber sal wees nie. Nee, my vriend, wanneer u na die Vader kom, wil die Vader nie hê u moet gebrek ly nie. Hy het die vetgemaakte kalf vir hom gegee en geslag, en dat lekker braaivleis gehou. U sien, die Here wil die beste vir u lewe hê, en as u nie finansiële oorwinning het nie, wil ek vir u sê, onse Vader wil u ook finansiële oorwinning gee. En laat ek sommer vir u nou bid en vra dat die Here dit vir u sal gee. My hemelse Vader, ek bid vandag in Jesus naam, dat u vir my vriend se materiële en temporêre en in my vriend se finansiële noodsigtelikhede sal voorsien. Ek wil vir u dank dat u woord sê, my God sal in elke behoefte van julle voorsien volgens sy krag en volgens sy die rykdom en heerlikheid in Christus Jesus. Liewe Vader, as my vriend of my vriendin, my broeder, my suster, vandag enige finansiële of materiële behoeftes het, vra ek in Jesus naam, dat u daar die vetgemaakte kalf sal uitbring, en my seun en my dogter sal seën met oorvloed. Ek bid dit in Jesus naam. Kom ons kom tot die einde van hierdie boodskap. Ek gaan nog so 1 of 2 vir u, wil ek vir u graag lees, en die Bybel sê vir ons, dat hulle het begin vrolik word. Hulle was gelukkig. U weet, baie maal, ek wil vir u vra, as u vandag kerk toe gaan, hoe lyk dit in die kerk? Lyk almal ongelukkig? Is almal daar so, waar hulle sit, lyk hulle ongelukkig? My vriend, dit is nie hoe dit moet wees nie. In die huis van die Here moet daar geluk wees. Die ou psalms en gesang is te pragtig, maar jy weet, ons kan die Here ook met meer moderne musiek loof en prys. En ek wil vir jy sê, daar is nie 'n ding daarmee verkeerd, as jy bietjie huppel voor die Here nie. Ons het een keer 'n pastoor gehad, wat ons hard bestraf het, toe ek as 'n jong mens, my vader wil loof, en ek begin huppel het, en rondspring van vreugde. Wel, dis nie die hemelse Vader se gesindheid teenoor ons nie. Die Bybel sê, hulle het vrolik geword. My waar te sê, as jy vers 25 sien, daar was musiek en beurtsange. Die woord beurtsange, soos ek gesê het, in die Hebreeus, of liewer die Griekse oorspronklike vertaling, sê vir ons daar dat het die woord koros is, en die woord koros beteken 'n sirkel, en om in 'n sirkel te dans. Die Engelse Bybel sê vir ons music and dancing. Dis 'n wonderlike ding om die Vader met die dans te loof. En jy weet, baie keer doen ons dit nie, omdat ons so hoogmoedig is, en ons dink, almal gaan vir ons lag, maar jy weet, die Bybel sê van Dawid, toe hy voor die ark gedans het hy met al sy mag gedans, en toe Michael vir hom gekritiseer en gelag het hy nie omgegee nie. Hy het gesê, ek dans nie voor jou nie, ek dans voor die Here, en in die oë van sy diensknegte sal ek eer ontvang. Kom ons,
dien die Here met al ons mag. Dis 'n wonderlike ding om die Vader te dien. Daar is vreugde in die huis van ons God.